Ag, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal en die opskrif is die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons kyk hierdie week na les 2: Die dood in 'n sondige wêreld. Ons gelees teks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Romeine 5 vers 12. Ek lees weer. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het. Romeine 5 vers 12. Haai baie welkom en nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons sê baie welkom ook aan leraar Herman Saddeland wat saam met ons vandag se les bespreek. Baie welkom leraar. Ag, is 'n voorreg om hier te wees. Dankie. Kom ons open gou met gebed voordat ons begin met vandag se les. Hemelse Vader, baie baie dankie weer eens dat ons saam kan kom om hierdie les te bespreek. Mag U Gees ons asseblief vandag se les lei en hierdie woord op ons harte skryf. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Woensdag 5 Oktober: Die gevolge van sonde. En hulle vras moet kyk na Genesis 3 vers 7 tot 19 en dis basies waar dit nou vertel van van wat gebeure gebeur het toe hulle nou van hierdie vrug geëet het en Romeine 5 vers 12. Beginnise 3 vers 7 tot 19 sê: Toe gaan albei se oë oop en hulle word gewaar dat hulle naak is en hulle het vyerblare mekaar gewerk om vir hulle skorte gemaak. En hulle het die stem van God gehoor terwyl hy wandel in die tuin en in die aandwindjie. En die mens en sy vrou het hulle verberg van die aangesig van die Here. Uh die Here God is in die bome van die tuin. Toe roep die Here God na die mens en sê: "Vanwaar is jy?" En hy antwoord: "Ek het u geruis gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak. Daarom moet ek my verberg." En hy sê: "Wie het jou te kenne gegee dat jy naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het <coughs> om nie te eet nie?" En die mens antwoord: "Die vrou wat U gegee het om by my te wees, sy het my van die boom gegee en ek het geëet." Daarop sê die Here God aan die vrou: "Wat het jy nou gedoen?" En hy vra: "Antwoord: Die slang het my bedrieg en ek het geëet." En uh, toe sê die Here God aan die slang: "Omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Op jou buik moet jy seil en stof moet jy eet al die dae van jou lewe. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal oor die kop vermorsel en jy sal hom in die hak skeenbyt. Aan die vrou het hy gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moed en jou swangerskap. Met smart sal jy kinders baar en na jou man sal jy begeerte wees en hy sal oor jou heers. En aan die mense het hy gesê, Omdat jy geluister het na die stem van jou vrou en van die boom geëet het waarvoor ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Ook sal dit vir jou dorings en dussels voortbring en jy sal die plante van die veld eet. In die sweet van jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem, van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. So As ons kyk na hierdie gedeelte en Romeine 5 vers 12 wat sê daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so het die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het. Is die vraag wat gevra word wat is die hoofgevolge van sonde volgens ons hierdie verse leraar? Wel vanuit 'n teologiese perspektief sien ons hulle het skielik God nie meer geken nie. Hulle het 'n vrees gehad vir God en dis nie die vrees wat God wou gehad het nie. Dit is 'n anderste vrees. Dit is nie 'n vrees van ehm um, respek en so nidees 'n vrees, want 'n vrees sodat hulle nie meer in God se aangesig kon wees nie en dat hulle weggekruip het van God af. So skielik het hulle God teologies nie eens meer geken nie. En dan vanuit 'n psig sosiale perspektief het hulle toe begin skaam kry en Natuurlik het hulle begin mekaar beskuldig. So daar sien ons eerstens sien ons dat daar 'n gebrekte verhouding tussen hulle en God, omdat hulle God nie meer ken nie en hulle vrees hom nou. Tweedens sien ons 'n verbreekte verhouding tussen die mense, tussen Adam en Eva want hulle kon vinnig vinger wys na mekaar toe en sê nee dit was nie my skuld nie dit was haar skuld dit wys na 'n gebrekte verhouding 'n gebrekte huweliksverhouding kan jy maar amper sê en dan vanuit 'n fisiese standpunt sou hulle hard moes werk daarna en dit sien ons uitkom daar in die teks hulle sou moet regtig nou hard werk om te oorleef en ook uiteindelik sou die gevolg van sonde kom wat die dood is Um, maar dit is nog nie die loon van sonde wat die ewige dood is nie. So hulle sou eers die gevolg van sonde moes ervaar wat wat die eerste dood is en dan as hulle nie weet hulle verhouding regmaak met God nie, dan staar hulle die tweede dood ook in die oë. En dan vanuit 'n logiese ehm begin agteruit gaan het. Mense kan maar net dink hoe het hulle gevoel toe daardie eerste blom verwelk? tot die eerste blaar uit die boom uitval en nie eers gepraat van die offer wat sou kom nie. Amen. Nou ons almal dra hierdie hartseer gevolge, hierdie pynlike gevolge van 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 die val van die mens van Adam en Eva in die tuin van Eden. En deur al die eeue lei die mens. Natuurlik ons almal het gesondig, ons almal het deel aan hierdie lyding. Maar Hoe dankbaar kan ons nie wees aan Jesus wat vir ons dan die ewige lewe gaan gee wat vir ons die ewige lewe beloof in 'n wêreld waar daar geen sonde en lyding meer is nie. 'n Mens kan so siek raak vir hierdie wêreld met al sy pyn en hartseer en probleme. Ons veroysig kan net wees op daai belofte, daai groot hoop dat die Here gaan ons kom haal en 'n einde maak aan hierdie wêreld. En dit is slegs moontlik deur dit wat hy vir ons gedoen het op die kruis. Ons vra aan die einde van die dag sê hyso terwyl ons nadink oor Eva se tragiese ondervinding watter lesse kan ons oor die gevolge van ons eie sondige handelinge daaruit leer so watter lesse kan ons oor die gevolge van ons eie sondige handelinge daaruit leer en um, ja leraar nou suss ons kan sien is um, sonde saai verwoesting hmm en as ons in o hou dat sonde verwoesting saai, sal ons weet ook dat sonde breek verhoudings. Ja. Sonde breek verhoudings tussen mense en breek ons verhouding tussen ons en God ook. Mm. So daar is 'n les om te leer dat ons eerder nie op daai paadjie moet stap nie, mm. want dan gaan ons ook gaos in ons lewe hê. Dis waarin die leuen van sonde is nog altyd dieselfde. Dit beloof hierdie ander atmosfeer waar ons baie beter gaan voel of slimmer of sterker of ouliker of lekkerder gaan wees maar as alles alleen op 'n einde van die dag kom dit terug en dit byt jou en dit is soos 'n slang se gif in 'n mens se lewe baie baie waar dankie leraar dankie dit jeraar saam met ons vir die les bespreek het vandag sal jeraar vir ons afslut met gebed kom ons bid saam O Heer dankie dat ons vandag kon geleer het oor die gevolg van sonde Heer dat dit net verwoesting saai. Heer help ons om eerder nader aan Jesus te kom, dat ons eerder aan u kant sal staan, Heer waar daar so nie chaos is nie, waar ons beskerm kan wees teen sonde en sy gevolge. Heer, dankie dat u vir ons gesterf het op die kruis om ons vry te maak van hierdie gevolge van sonde. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Oh Amen baie dankie lera baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het tot volgende keer godsryke seën